Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op, Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. En in jou nuusbulletin vandag, Mangosuthu Buthelezi se begrafnis vind Vrydag plaas. Fase 4 beerdkrag word hierdie week saans ingestel en die ou nuus al dat die Springbokke hulle wêreldbeker veldtog suksesvol begin het teen Skotland. Die provinsiale regering in KwaZulu-Natal het aangekondig dat die begrafnisdiens van prins Mangosuthu Buthelezi Vrydag sal plaasvind. Die IFP-stigter is Saterdagoggend in die ouderdom van 95 by sy woning Kwapindangeni, verskoning vir daai een, naby Ulundi dood. Premier Nomusa Ngupe is deurlopend in gesprek met die presidentsie oor die begrafnisreëlings. Die provinsiale regering sê Buthelezi se familie het 'n markiestent by die ingang tot sy woning opgerig, waar daar in aanloop tot die begrafnis elke middag om 5 uur 'n diens gehou sal word. Die DA se regsuitdaging van die energiereguleerder NERSA se elektrisiteitstariefverhoging van 30% word vandag in die Hooggeregshof in Pretoria aangehoor. Die party vra ook die hof om beerdkrag ongrondwetlik te verklaar. Die DA sê die voorsitter van sy federale raad, hulle, sal vanoggend by die hof 'n afvaardiging lei wat bestaan uit die Wes-Kaapse premier Ellen Windey, die federale voorsitter Ivan Meyer en die Gautengse leier Solim Simanga. Die party sê hy neem standpunt in teen die tariefverhoging wat hy beskryf as onvolhoubaar en skadelik vir die ekonomie. Eskom sê hy sal hierdie week verskeie fases beerdkrag toepas, aangesien hy steeds op beplande instandhouding fokus. Beerdkrag sal vandag en môre tussen 5 uur soggens en 4 uur in die middag tot fase 3 verlaag word, met fase 2 Woensdag gedurende dieselfde ure. Fase 4 sal vanaf 4 uur in die middag tot 5 uur die volgende oggend tot verdere kennisgewing van krag wees. Eskom se woordvoerder Daphne Mokoena sê die krag wat vanaf Kahora Bassa ingevoer word, sal na verwagting vandag tot normale vlakke terugkeer. Gautengse departement van onderwys is in gesprek met die provinsiale departement van gesondheid vir 'n ontleding van selfdoodgevalle om die oorsake en redes vir hierdie voorvalle te bepaal en te verstaan. Daar was sedert die begin van die jaar 40 vermeende selfdoodvoorvalle in skole in die provinsie. LR Matome Cholwani sê hulle werk nou saam met verskeie organisasies, insluitend die Suid-Afrikaanse depressie en angsgroep, as ook Childline, om leerders en opvoeders te help om die sielkundige uitdagings te hanteer wat tot selfdood of selfdoodgedagtes kan lei. Reddingspogings in Marokko duur voort waar 3 dae van rou begin het nadat meer as 2000 mense in 'n aardbewing dood is. Die aardbewing van 6,8 op die Richterskaal het laat Vrydag plaasgevind en was die sterkste in meer as 'n eeu in die streek rondom die antieke stad Marrakech. Die Atlasgebergte is die ergste getref en 'n videomateriaal toon antieke dorpies in die heuwels wat vernietig is. Reddingsspanne hoop om oorlewendes onder die puin te vind in afgeleë dorpies in die berge reg oor die provinsie. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R19.08 teen die dollar, R20.45 teen die euro en R23.82 teen die pond.
Bitcoin verhandel teen $25,692.01 en die prys van goud is $1,920.53 per fyn ons, terwyl Brent olie teen $90.19 per vat verhandel. En dis die nuusbulletin hier op Stroom op. Goeiemôre, baie welkom by ons. Lekker om weer tyd saam met julle te kan spandeer na die afgelope naweek. Kyk, ek was al baie in my lewe verkeerd gewees, nee. Maar ek was lanklaas so totaal verkeerd. En ek sal daai hou nou maar op die Geen vat vanoggend oor die All Blacks. Goeie genigtig. Maar kan iemand net vir my beduie, hoe kry 'n span dit reg om binne die bestek van 2 weke die Springbokke oortuigend met skitterende rugby te klop? Net om 2 weke later, soos absolute idioote teen daai selfde span te lyk. En dan 'n week later nog meer idioties teen die Franse. Dis 'n ek dink dis 'n misterie. Hoe gebeur so? Ja, nee, ek vat hom op die Geen, jong, ek was verkeerd. Ek was verkeerd. Kom ons vat 'n slukkie kaptein se moer daar op. En dan kan julle nou maar houe slaan so ver as wat julle gaan. Ek sal vat, ek sal buig. Ek sal staan net soos jy wil hê, slaan jy nou maar. En ek maak nou maar reg om verkeerd te wees vir die res van hierdie dag. Ja, dit bly nog steeds vir my 'n vraag. Daar's iets wat nie lekker gel nie. Miskien sien ons dit nog, maar ek twyfel. Nietemin, luister voordat ek aangaan met die res van die naweek se sport, het ek is dit nou nogal vir my lekker om hierdie stukkie nuus met julle te mag deel. Ek wil net hom so oorplaas dat julle hom kan sien. Is hy? En het ons hom nou daar? Nee, ons het nie. Ek gaan net gou teruggaan sodat ek hierdie ding kan regstel vir jou. Partykeer wil hulle nie heeltemal saam speel nie. Daar's hy nou. Om hierdie stukkie nuus met jou te deel, is dit my groot trots om te mag sê my seun Hendro is gisteraand toe nou deel van die televisieprogram, die kontrak het begin en hy is op die oomblik deel van daardie hele proses. Ek het dit al voorheen met julle gedeel, maar ons mag dit nou amptelik doen. En ek wonder hoekom is daar nie klank by nie. Die eerste persoon deur is Zoezana. I have been chasing this dream for about 15 years. I really believe that this is a once-in-a-lifetime chance. Ruana. Bianca Blank. Die vierde persoon deur is Hennas.
toe ek het hoor, toe is dit asof al my emosies net oorvloei. That's basically dit. Ja, nee, ek is inderdaad, soos wat baie mense sê, 'n trotse pa, maar ek dink, ek het 'n vreeslike trotse seun ook vanoggend. Maar dis nou nogal lekker nuus om met julle te kan deel. Ek is net hierna, is ek terug met die res van die program. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Ons gaan aan met stroom op, baie welkom as jy nou pas aangesluit het hier by ons, dis so 11 minute oor 7, en wat 'n lekkerte was die rugby toe nou nie hierdie naweek nie, het sê mooi gewees nie, maar dankie tog. Nou ek gaan nou nie die ou nuus met julle deel nie, ek bedoel ons almal weet, ons het gewen, maar hier is 'n paar ander goed wat ek raak geloop het, in die soeke na nuus oor die wedstryd wat ek gedink het, ons maar met mekaar kan deel. En die eerste een is hierdie video wat ons terugvat na die vorige wêreldbeker. En Mapimpi se pragtige 3 wat hy gedruk het daardie dag. Maar kyk net die video, ek gaan nie veel sê hieroor nie. Kyk jy dit maar net en dan vat ek jou net terug vir 'n oomblik in die verlede in, net om so ietsie te voel van en te beleef van wat dit is om 'n springbok te wees. Tackle from Wilson, beautiful hands from Marks. Mapimpi! The triple head for Luke Daniel! That's the first try that we've ever scored in a World Cup final. And scored by possibly the player that has come from the most hopeless situation in the history of Springbok rugby. Who was Mangosuthu playing for that day? No, he was playing, I think, obviously, he was playing for South Africa, and I think if you talk to him, I don't know, do you know the story about the jerseys? Of the, on the back of your numbers, you had to have family members, you can give him photos of family members. He only had photos of himself. Because he didn't have anybody else. And they'll say, why are you doing this? And he says he's got nobody. His brother died. His mom died there, his father, he doesn't have a photo. So he doesn't play for one thing. He's just got massive heart. Massive heart. Ja, ek dink iets wat 'n mens emosioneel terugvat, en net vir mens iets sê van wat dit beteken om 'n springbok te kan wees, daardie absolute trots, en vir iemand soos Mapimpi,
om dit te kan hê. Nou ja, daar's 'n klomp ander ouens hierdie jaar saam op die wêreldbeker en dit is Suid-Afrikaners wat hulle aanmoedig om hulle beste te doen en ek dink na gisteraand kan ons dit inderdaad doen. Hier's 2 Suid-Afrikaners wat ek vir julle gaan wys wat hulle beste manier bedink het om die Springbokke aan te moedig. Lekker. Dis 'n lekker gesig om te sien. Ek sien hier so Alexandros Loggenberg wat vra oor Mani, of hy nou Mani Misbok is. Ja, ek sê gisterand, Alexandros sit ek hierdie storie so, kyk ek sê, jy weet, daai Mani Libok, hy mik ook net so, links van die linkerleg op bal, maar frikken, ja, hy skop hom in sy moelen verkeeld, man. Ja, nee, voor saksfyk. Ja, ek weet nie wat moet die ou doen nie, want ek weet, ou is 'n goeie speler, dis inderdaad. Inderdaad, ja. Maar hier's 'n jong man, wat die wêreld, ek is seker julle het dit al gesien, 'n jong man, wat die wêreld al warm het, met sy weergawe van die volkslied. Kyk gou, hierdie oulike enetjie. Lela, Tina, Nusabuayo, Moedambaluga, Chabayasu, Musese Tuanse, Sueñemu, Siboluke, Siboluke, Si Shabasa, Shabasa, South Africa, uit die blauw van onze jammer, uit die diepste van ons jaar. Uit die bergen van die grootste antwoord gee, van die cold to come together and united we shall stand. Let us live. Strive for freedom and South Africa, South Sy daai bal so onder sy arm in. Dan lag ek elke keer. Ag, dis lieflik, man. Ja, en dan net so, nog so ou stukkie lekker kry oor die wedstryd die afgelope naweek in Plexno daarvan, om in al die ou, wat ons alles al weet, wen in te delwe, is hier 'n video wat ek raak geloop het op Twitter, waar Faf de Klerk, 'n jong man, se naweek maak. Kyk 'n bietjie daar. And much like Ireland yesterday, post-match it's a lovely time to meet the fans.
South Africa do their thing against the Scots, and much like Ireland yesterday, post-match is a lovely time to meet the fans. South Africa do their thing against the Scots, and much like Ireland yesterday, post-match is a lovely time to meet the fans. South Africa do their thing against the Scots, and much like Ireland yesterday, post-match is a lovely time to meet the fans. South Africa do their thing against the... Ag, wat 'n lekkerte vir so 'n jong mannetjie om 'n held te kry wat vir 'n oomblik vir hom tyd maak. Ja, miskien is daar een van julle wat weet wie daai ouetjie is. Laat weet bietjie, indien jy dalk net toevallig weet, kan mens dalk iets reël om met hom te gesels. Lekker oulik man, so loop het. Ja, ons het gewen, en ek sien hier iemand herinner ons aan daai, dis Alexandrus wat weer sê, daai advertensie op TV met die ouetjie wat so met die emmer sand vashou as hy skop. So, hulle dink ons moet dalk vir Manie 'n emmertjie sand gee. Ek het nou al 'n paar keer gehoor iemand sê so. Moet ons nou maar vir Manie 'n emmer sand gee. Mense, wel, ek weet nie ons ek weet nie wat om te maak daarvan nie, want dit is 'n geweldige waagkans wat jy neem in 'n wêreldbeker. Maar die een oomblik doen die ou iets absoluut briljant, net om die volgende oomblik heeltemal haywire te gaan. Maar nou ja, ek het nou daarom al oor die jare geleer om vir Rassie te vertrou, en ek dink hy en Jacques maak 'n baie goeie kombinasie. So ek vertrou die ouens nou maar, dat hulle weet wat hulle doen, en dat hulle verantwoordelikheid neem vir wat hulle doen. Ek is oortuig daarvan, dat Rassie nie 'n speler sou kies as hy nie regtig in hom geglo het nie. So, miskien moet ons sinisme in ons sak steek en dalk nou maar net kyk, dalk kom maar iets hier uit. Maar dit is inderdaad so dat Manie Libbok tot dusver toe in sy moelen misgeskop het, man. Hy kom nie heeltemal reg nie. Maar gelukkig gewen vir ons, wat dit vir ons makliker maak vorentoe, want onthou, daar lê nou nog 'n wedstryd teen Ierland voor, as ek reg is, nee. Is dit ook deel van ons groep. En dit gaan 'n perd van 'n ander kleur wees. Wel, ek weet nie, met die truie wat maar hulle sal seker die tradisionele truie teen die Ure dra. Hy checkers klere, checkers 60. Wil nie vir 'n mens werk nie. Maar daar's 'n ander interessante ding wat ek sien, man. En ek kan nie 'n antwoord daarop kry nie, miskien het een van julle 'n antwoord daarop. Agter op al die rugbytruie is daar so 'n reghoekige opgehewe dingetjie hier in die blad van al die spelers. So tussen die twee blaaie. Partykeer wil dit vir my lyk of dit 'n selfoonhouer moet wees. Ek kan nie dink dit is nie. Miskien verstaan een van julle wat daai ding is wat agterop daai trui is. So dat ons dalk net 'n antwoord daarop kan kry, want ek kon toe nou nie gisteraand dink waarvoor dit moet wees nie. So dalk het een van julle 'n antwoord daarvoor. Nietemin, dis ons sport die afgelope naweek. Kom ons gaan kyk na ons sport, dit is die rugby die afgelope naweek. Kom ons gaan kyk na ons sportverslag vanoggend.
en net hierna is ek terug daarmee. Ons is terug en hier kom ons sportverslag. Sport is nou, ek sê Hendrik Verwoerd en watter sportnaweek was dit nie. Suid-Afrika moes werk vir hul oorwinning van 18-3 oor Skotland gisterand in Marseille in die openingswedstryd van hul verdediging van hul rugby wêreldbeker titel. 2 strafdoele deur Mani Libbok teen 1 deur Finn Russell het dit teen rustyd net 6-3 gemaak. Die momentum het egter ten gunste van die bokke geswaai met 'n 3 elk deur Pieter Steff de Tooy en Kurtley Arendse net na die omdraaislag, waarna Suid-Afrika enige terugvegpoging van die Skotte in die kiem gesmoor het. Na die tyd was kaptein Siya Kolisi vol lof vir sowel hul teenstanders as sy eie span. They're an amazing side. I want to give all credit to them and their team. And we knew it was going to be a big challenge, and we took slow to get in the game and take opportunities. But second half, we obviously made a mental switch to make sure that set piece and everything that we take opportunities. So I'm proud of the way the boys picked it up on the second half. Hy was ook dankbaar vir al die ondersteuning. We play for something far bigger than ourselves. We play for a country, that goes through a lot of battles, but we've got such resilient people. We come from people hard working who don't give up. So that's where I got the energy from. And to be here and see so many South Africans here, we're so grateful. And it's been an amazing experience so far. In ander wêreldbeker uitslae die naweek het Frankryk Nieu-Seeland Vrydag aangeklop met 27-13. Saterdag het Italië Namibië oorweldig met 52-8. Ierland het Roemenië verpletter met 82-8. Australië het Georgië met 35-15 geklop en Engeland was met 27-10 baas oor Argentinië. Gister het Japan vir Chili met 42-12 ore aangesit. Soos jy weet het die bokke Skotland met 18-3 geklop en daarna was Wallis met 32-26 baas oor Fiji. Saterdag het die Amerikaanse tiener Coco Gauff haar eerste Grand Slam tennistitel verower met 'n oorwinning in die Amerikaanse Ope van 2-6, 6-3 en 6-2 oor Aryna Sabalenka van Belarus. En in cricket het die Proteas Saterdag in Bloemfontein al tweede agtereenvolgende eendag nederlaag teen Australië gelei toe hulle 'n pak slaag van 123 lopies gekry het. Die besoekers het 'n teiken van 393 gestel voordat hulle Suid-Afrika uitgebou het vir 269. Die derde wedstryd is môre op Potchefstroom. En dis jou sportnuus. Daar is jou sportnuus, baie dankie Hendrik Verwoerd en ons gaan koerante toe. Die hooftrekke uit die belangrikste nuusblaaie soos van oggend Business Day berig internasionale instansies is bereid om miljarde rand aan Eskom te leen om sy stelsel op te gradeer en uit te brei. Beeld lei met die bokke se oorwinning van 18-3 teen Skotland. Die afrigter Jacques Nienaber sê hy bly die span het nie nou al vasgeval nie. Hy sê hy is tevrede met die oorwinning, maar nie gelukkig met al die afdelings van die Suid-Afrikaners se spel nie. En dan berig die koerant ook oor restauranteienaars wat sê hulle word uitgebuit deur MultiChoice. Hulle moet nou 23% meer betaal vir pakkette wat nie alle sport insluit nie. MultiChoice sê die verhoging is groot toe te skryf aan wisselkoerse. The Star en Pretoria News publiseer vandag 'n oop redakteursbrief aan die mense van Mzansi, waarin die koerant Standard Bank beskuldig dat hy deur die Independent Groep se bankrekenings te sluit inligting weerhou van die mense van Suid-Afrika. Sowetan berig oor 'n geval waar amptenare van die stad Johannesburg na bewering doelbewus toegelaat het dat 'n gebou gekaap word en The Citizen
skryf behalwe vir die salarisverhogings wat die Johannesburgse Metroraad vir hulself goedgekeur het, word daar ook 'n uitspattige partytjie beplan. Gesien teen die agtergrond van dienslewering is dit nie aanvaarbaar nie. In die Vrystaat Volksblad lei ook met die bokoorwinning. Die koerant berig die skotte het die bokke met huiswerk gelaat. En tweedens is daar nuus oor 'n wydverspreide brand tussen Ventersburg, Steynsrus en Senekal. En die brand is glo buite beheer. Die Burger berig ook oor Nienamer se mening na afloop van die bokke se oorwinning in Frankryk. En tweedens skryf die koerant oor restauranteienaars se ongelukkigheid met MultiChoice. Cape Times skryf die Independent groep probeer opnuut om Standard Bank te verhoed om sy bankrekenings te sluit, en hulle berig ook oor die bokke se oorwinning oor Skotland. Die Herald berig die omstrede Nelson Mandela Bay prokureur Dwayne Stolz het nou met sy skrapping van die rol 'n verdere terugslag beleef, en hulle skryf die polisie versoek inligting nadat 'n 30-jarige en 56-jarige man die naweek in 2 afsonderlike voorvalle in Kayamandi en Rosedale vermoor is. KwaZulu-Natal Daily News in Durban skryf die afsterwe van Mangosuthu Buthelezi laat 'n groot leemte in KwaZulu-Natal. Hy word Vrydag begrawe, en dan ten slotte uit Namibië, die Republikein wat berig dat tariewe vir toegang tot Namibië se erfenisgebiede het die hoogte ingeskiet terwyl niks gedoen word om dit te onderhou nie. En dan skryf hulle tweedens uit altesaam 45 miljoen hektaar waar bosindringing voorkom, kan 'n massiewe 1,5 miljard ton biomassa gegenereer word. Nee, daai erfenisgebiede in Namibië klink vir my maar al te veel na wat hier in Suid-Afrika ook maar besig is om te gebeur. Alles verval, maar die pryse gaan op. Ja. Dis jou koerantnuus net hierna, dan gesels ons verder met mekaar. Ons is terug, baie welkom by Stroom Op, as jy nou net aangesluit het, dis nou net so na 7:30, baie welkom by ons program, is Nuuspod se daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus, en jy is welkom, of jy nou nuut is, of al oud is hierso, hier's heel wat mense wat al van die begin af saam met ons kuier, en wat nou al amper al soort van gesigte het, as 'n mens elke oggend hulle name en hulle kommentaar so hier sien deurloop, op die chatbox. Jy's welkom om saam te gesels, en jou mening vir ons te lig, om te hoor wat jy oor nuussake dink, en terwyl ons nou oor sport gepraat het, tweet Ian Cameron die naweek dat while the Springboks were playing, there were a minimum of 5 gang shooting incidents in the Cape Flats, en dan vra hy why the mention of rugby. What I think we should highlight, while some can peacefully watch rugby, others must literally dodge bullets. There are kids in Delft and elsewhere sleeping on the floor tonight to avoid being hit by stray bullets in their sleep. We must tell their stories. The world must know, sê Ian Cameron. En dan staan iemand wat antwoord op
op sy inskrywing met hierdie antwoord, hy sê die ANC is not reinvested the billions of dollars that South Africa generate every year back into the economy. They have not invested in infrastructure development programs to improve the quality of life in gang-dominated suburbs within Cape Town. I say the gang culture is a way of life deeply rooted within communities, restructuring the environment, providing employment opportunities and discounted services that appeal to all age groups help to diffuse the problem. A total redevelopment and improvement of living conditions is required to reduce crime in these areas. Unfortunately, very little has changed since 2001. En ek wil nou net hierdie ding vir jou kry, dat ek vir jou kan wys hoe daai grafieke van hom lyk. Daar is hy. En dan wys hy daar vir jou die prentjie van ekonomiese groei tussen 2001 en 2022. Dis nou natuurlik in die jare toe apartheid hoogtyd gevier het. Sal jy sien dat apartheid het alles afgebreek. Tussen 2001 en 2021. Ek wil daai prentjie vir jou oopmaak, dat jy 'n bietjie groter kan sien hoe dinge daar lyk. En jy sal sien, daar is absoluut geen groei nie. Absoluut niks nie. Dis presies dieselfde prentjie. Die verskil is dalk net dat dit bietjie kaler is. Die grond is duideliker waarneembaar. In hierdie apartheidstydperk het daar net geen groei plaasgevind nie. Ek noem dit vir jou, want daar's 'n ander berig, en dis hierdie een uit Business Times uit. Jordan Lewis, die burgemeester van Kaapstad, wat sê, fund every single infrastructure project. The state faces hard budget choices, but more money for infrastructure is never the wrong decision. Ekskuus, daar vat ek hom nou weg. Ek is veronderstel om in te kan teken hierop, maar hy maak hom nie vir my oop nie. Maar nietemin, ek wil nie te diep hier ingaan nie. Ek wil dit net vir jou gee, dat Jordan Lewis wat sê, here is one simple idea that President Cyril Ramaphosa could announce in his next big speech to make a powerful, positive difference. Government will fund every single infrastructure project that meets Infrastructure South Africa's test of project quality and readiness. En die argument wat Jordan Lewis hier het, is om te sê, luister hier, ons het moeilike tye, en dis moeilik om te besluit waarop geld uitgegee moet word. Maar daar's een ding waarop 'n mens geld moet bly uitgee. En dit is op goeie infrastruktuurprojekte. En as jy nou weer gaan kyk na daai prentjie van wat daar gebeur op die Kaapse vlakte, dan verstaan 'n mens daardie argument van Jordan Lewis, wat sê 'n mens moet probeer om soveel as moontlik geld agter goeie infrastruktuurprojekte in te gooi. Want dit is deel van die oplossing wat 'n plek soos die Kaapse vlakte soek.
En dis die argument ook wat RSI individual dan hierso volg. Net om daardie berig onder julle aandag te bring, na aanleiding van die twee tweets wat ek raak gelees het. Hier's 'n stukkie goeie nuus, so saam met slegte nuus. Julle onthou daardie wrede moord van 'n tuis van Niekerk in die Kraddock distrik. Die afgelope naweek is 'n verdagte in hegtenis geneem en dit volg nadat tuis van Niekerk op 'n wrede wyse met 'n mes vermoor is op sy plaas. Die 65-jarige tuis van Niekerk, en daar is hy, en dan het hulle hierdie ou Andrew Kroukamp in verband met sy moord in hegtenis geneem. Stukkie goeie nuus, wat ongelukkig nou saam met die slegte nuus kom, die wete dat iemand doodgemaak is, en so gaan dit in ons land op die oomblik, met plaasmoorde wat hand oor hand toeneem, en mense wat allerhande slim argumente wil gebruik om dit af te maak, maar dit is die werklikheid in Suid-Afrika, en hierdie prentjie wys vir jou presies waaroor dit gaan. Dis 'n boer wat besig is om te braai op sy plaas. So moet talle boere 'n oomblik van vryheid probeer skep in hierdie land. En as mense prentjies soos daai sien, dan wil ek weet, hoe kry jy dit reg met al jou slim argumente om hierdie saak te wil afmaak as synde polities, as synde nie belangrik genoeg nie, as synde wat ook al jy dit wil maak. 'n Prentjie soos daai is net doodgewoon, absurd, abnormaal. Dit hoort nie so nie. Dit maak my soms regtig hartseer. Ons het geweldig baie vryhede in hierdie land. Ek weet dit baie goed, en baie dinge om te geniet, en baie voordele. Maar daarmee saam die gedurende wete dat iets so binne enkele oomblikke wreed verkeerd kan loop. Of jy nou Wildtuin toe gaan om 'n oomblik daar van vrede te hê, dan herinner al daardie dinge wat rondom die Wildtuin gebeur jou aan die groot stuk vryheid wat jy ontneem is. As jy 'n oomblik van behaaglikheid op jou plaas wil neem, terugsit, om 'n vleis te braai, en jy moet dit op hierdie manier doen, dan is dit 'n boodskap van hoe 'n groot stuk vryheid van ons ontneem word. Ek praat van ons almal. Dis hartseer om te dink dat in ons leeftyd, mense van my ouderdom, gaan ons waarskynlik nooit die voorreg hê om weer 'n Suid-Afrika te sien wat ordelik, vreedsaam en veilig is. En ek is nie onnooslik nie, ek weet mos nou, daar's mens moet nie fantasie najaag nie, maar daar is baie plekke in die wêreld waar
dinge ook verkeerd gaan, maar dat die kans net soveel skraler is. Ons leef in 'n land wat so groot vryheid aan 'n klomp mense gee. Maar ons is gevangenes binne iets waar ons nie wil wees nie. Jy kan nie daaruit ontsnap nie. Jy moet daarmee saamleef. Jy moet noodgedwonge saamleef met die wete dat dit is hoe jy jou vryheid moet skep. Dit bly elke keer vir my 'n ontstellende ding om dit te sien. Ek kom net hierna terug. Ek is Kalikriel van AfriForum. AfriForum veg op vele fronte teen die slagspreuk Kiel de Boer. Die regstryd hierteen word op 4 September in die Appelhof voortgesit. AfriForum staan die aanhitsing ook deur ons 168 buurtwagte landwyd en projekte ter bevordering van wederwysige respek. Jy kan help. Skenk R10 vir AfriForum se regskoste deur die woord Malema na 32077 te SMS. 32077. Ek's terug, ek vat 'n slukkie kaptein se moer in my spesiale nuusbeker wat ek van Amok afgekry het. Julle kan vir julle ook sulke bekers daar by Amok bestel of jou eie gemaakte bekers. Jy hoef nie 'n Nuuspod 1 te bestel nie, maar as jy 'n Nuuspod 1 wou hê. Ek is terug met ons het nou gesels oor daardie apartheid storie. Ek het maar so 'n bietjie sarkasties verwys daarna, maar net om vir jou te wys dat dit eintlik maar 'n werklikheid is. Hoor gou wat sê Gwedi Mantashe die afgelope naweek. Many people who criticize us say we must never make reference to the apartheid. We must never, because apartheid, after 30 years, what they forget, a few things, is that this country was colonized for more than 300 years. And apartheid, as the architect D.F. Malan, not the artisan, Wendy Fairwood, D.F. Malan, the architect, was in charge for 40 years. Now, people are expecting us to clean the slate in 30 years, a slate that was destroyed for more than 300 years and more than 40 years. I think we must insist on referring to apartheid and actually acknowledge the consequences of apartheid. You know, apartheid didn't prepare us to govern. Dr. Verwoerd gave us a lesson. He says, I set up a system of apartheid which no government subsequent to us governing will ever reverse the consequences. But when we say those consequences are still with us up to today, people want to say 30 years we must clean this thing. And I think that is short-sightedness. That apartheid system gave us Bantu education. It didn't prepare us to govern. And we did trial and error to govern. That's why now those who are against us will criticize the deployment strategy of the ANC because they want us to quickly forget that in 1994, every head of department in this country was a white male. We've changed that totally. And we must acknowledge that over these years we've changed that. We've given and promoted our people to learn and also assent to government. Wat 'n absolute donderse pateet. Ek wil dit eintlik baie sterker stel, maar wat 'n patetiese verskoning
vir die verval in hierdie land. Dat Bantu onderwys het hulle nie geleer hoe om te regeer nie. Dis die kaart wat hy speel. Om 30 jaar se vernietiging en verval te gaan toeskryf aan apartheid. Ja, ek weet nie hoe stry mens teen so iets nie. As jy gaan stap, minstens het apartheid 'n sekere strukture in stand gehou. Minstens het apartheid orde in stand gehou. Dit het nie goed so ooglopend laat verval en vernietig en die wêreld rondom jou in stof laat opgaan nie. Ek is dit heeltemal eens daarmee dat die impak van apartheid is nie iets wat oor 'n jaar of 2 of 10 net verdwyn nie. Maar waaragtig waar ek in jou een ding verseker. Apartheid het net mooi sikkel te doen met die verval wat ons beleef. Met die onvermoë om te regeer. Met die stiksigheid waarmee daar regeer word. En met daardie skelm vingers wat nie 'n ding kan uitlos nie. Alles, maar alles word gesteel. En dan wil jy vir apartheid kom blameer. Ek hoop daar's 'n klomp mense, maar daar's 'n klomp vir wie dit gaan werk. En daar's 'n klomp vir wie dit gaan oortuig. Maar ek hoop daar's genoeg ander wat uiteindelik deur dit kan sien en gaan sê, voetsek man, ANC. Voetsek. Ek wil gou oorgaan na die dood van Mangosuthu Buthelezi. Ek wil nie te lank daarby bystaan nie, maar of stil staan nie. Dis interessant om te kyk na die verskillende maniere of die verskillende hoeke hoe daar oor Mangosuthu Buthelezi berig word te kyk. City Press het byvoorbeeld hierdie artikel van Mondli Makanya wat onder die opskrif The Unfiltered Truth of a Murderous Legacy skryf. Modern South African history has seen its fair share of evil men and women, many of them linked in one way or another with the apartheid system and the security apparatus that upheld it. There were people such as Dave Malan and Hendrik Verwoerd, the architects and foundation layers of the apartheid system. In later years, there were the likes of B.J. Foster and P.W. Botha, who took apartheid to another level and designed dark security that formed the shield for apartheid. There were hot men such as Louis Legrandsie, Adrian Vlok and Magnus Malan, who built and nurtured the killing squads that acted with absolute impunity and with the sanction of the highest levels of government. Then there were the generals in the army, police and intelligence who hired the men and women who carried out dastardly deeds that you could not believe were executed by human beings. Lower down there were the foot soldiers, such as Eugene de Kock, who carried out the orders with glee. Most of the people acted out of conviction that they were serving the interests of the folk and the God that Afrikaners worship. They were the custodians of Western civilization on this dark continent. But as in the slave trade days, they were the black enablers who sold out their people for personal gain and individual power. You could find them in the Bantustan governments, the puppet township
councils, the security branch, and among the askari turncoats. And as is always the case, the collaborators often went much further than the master could ever have expected. Undoubtedly, the most enthusiastic and most effective of these apartheid collaborators was one Mangosuthu Buthelezi, who died yesterday, aged 95. Chief apartheid collaborator and mass murderer. Those who write the obituary to be read at his funeral would acknowledge the tens of thousands of people who were killed, maimed, displaced, and had their properties destroyed by his impies and hit squads. Those who stand up to pay tribute at his memorial service would mention the names Boipatong, Kwamakuta, Swaneville, Shobashobani, Tokoza, and so many other scenes of mass murders that were committed in his name. In the coming days of the so-called mourning period, they should remember those who were mercilessly slaughtered on train coaches from where they could not escape. Dit is City Press wat so skryf oor Mangosuthu Buthelezi, en dan is daar Daily Maverick se Steven Grootes wat sê, while the death of IFP founder Prince Mangosuthu Buthelezi has the potential to stir up a new cycle of divisive debates centered on our violent and unjust history, it is also likely to have an impact on our political future. En hy sluit dit af. Hy sê, there will be other consequences from Buthelezi's death. In the Parliament of the Democratic South Africa, despite his history, he at times played the role of elder statesman and would appeal for calm in those terrible moments before the ANC speaker called in people to forcibly remove EFF MPs. There will be no senior neutral figure to do this now. Buthelezi's death marks the end of an era. He was the last active political leader who had also played a major role during the apartheid era. This made him an important and controversial direct link to our difficult past. Dis Daily Maverick wat so skryf. Daily Friend besing Mangosuthu Buthelezi se lof deur middel van Anthea Jeffrey wat skryf dat Prince Mangosuthu Buthelezi was an exceptional South African. One of his most important achievements was to break the National Party government's grand apartheid scheme by steadfastly rejecting a spurious independence for the KwaZulu homeland. This compelled the NP to keep looking for alternatives and in the end to embark on negotiations for a new South Africa. Buthelezi was also a powerful proponent of a genuinely non-racial and federal South Africa and sought for many years to achieve this goal by peaceful means. Dit dan 'n Daily Friend wat so skryf. Business Life wat sê his legacy is both controversial and complex. En dan is daar 'n artikel in The Conversation. Mangosuthu Buthelezi, the Zulu nationalist who left his mark on South Africa's history. En die artikel begin so, hulle sê Mangosuthu Buthelezi played a prominent role in South African politics for almost half a century. He was one of the last of a generation of black South African leaders who influenced the transition from the white minority apartheid regime to a society under a democratically elected government. Buthelezi, hy sluit af deur te sê Buthelezi should not be dismissed as a mere stooge
during apartheid, yet he deserves little praise as an advocate for human rights and civil liberties. His appetite for power was always stronger, but no matter on which side of history he is placed, he will remain the only leader of a Bantustan who left an imprint on South Africa's way to democracy. Jy kan hoor dat mense verskillende opinies het oor die rol wat Mangosuthu Buthelezi in Suid-Afrika gespeel het. Onder swart kiesers, talle swart kiesers is hy waarskynlik vir hulle gelyk aan iemand soos P.W. Botha of een of ander figuur wat hulle met 'n diepe haat verpes. So baie opponerende opinies oor iemand wat 'n groot rol in Suid-Afrikaanse politiek gespeel het, 'n groot rol onder die Zulus gespeel het. Hoe dit ook al sy, na watter kant toe jy ook al kies om na Mangosuthu Buthelezi te kyk, gaan dit inderdaad wees dat hy 'n groot impak gehad het en dat sy rol nie sito afgemaak kan word in die Suid-Afrikaanse politiek nie. Dit bring ons aan die einde van hierdie program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Ek is onseker oor wat môreoggend gaan gebeur, want ek weet nie hoe loop die program van môre af nie. Ek vlieg vanmiddag Kaapstad toe, hier van Nelspruit af. Hierdie hele storie gaan natuurlik ons nuusbulletins beïnvloed. Ek gaan julle op hoogte moet hou soos wat die week aangaan, hoe dinge gaan verloop. Ek is nog onseker wat wag vir my aan die ander kant, wat is ons vermoë om uit te saai daar. Ek weet hulle het vir ons wifi en 'n area waar uit 'n mens kan uitsaai, maar as ek daar kom, behoort ek ook vir jou 'n groter sekerheid te kan gee. Môreoggend is ons nog in Kaapstad en ek sal waarskynlik van daar af met julle moet gesels, maar ek hou vir julle ingelig. Groetnis, tjots, alle heil en seën, steek ons stinkie. Ons praat met mekaar soos wat die week loop. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.